Ek is Stefan de Jager. Ek sien uit na hoërskool toe, want dit is groot stap van graad 7 na graad 8 toe. Ek is maar bietjie bang, want net te voel ek my vriende wat ek al vir 7 jaar ken. Ek gaan maar rapport reër mis. Dit was 'n lekker laerskool, maar nou is dit tyd om hoërskool toe te gaan. Soos ek my broer gehoor het, is dit 'n lekker ervaring en ek sien baie uit daarna. Goeiemôre. Ek is Anushka Botha in graad 7, 'n leier van laerskool rapportreier. Ek kan nie wag om na die hoërskool toe te gaan nie. Alhoewel ek my 7 jaar in laerskool rapportreier baie gaan mis, maar ek sien nog meer uit na my volgende 5 jaar in hoërskool Riebeekrand, waar jy nuwe vriende gaan kry, 'n nuwe lewenstyl hê en al jou drome kan laat waar word. Daar kan jy al jou drome laat uitleef. Baie dankie. Goeiedag almal. My naam is Hyme Visser, 'n graad 7 leerder van Laerskool Rapportreier. Volgende jaar gaan ek hoërskool monument toe en ek sien ontsettend baie uit vir die nuwe vriende wat ek gaan maak en al die tradisies wat hoërskool monument het. Ek is ook op by sene wees en baie hartseer om al my maats te groet by Laerskool Rapportreier wat ek in hierdie 7 jaar gemaak het. Ek gaan hulle baie mis en almal moet net hoërskool geniet waar ook al hulle heen gaan. Dankie. Hallo, my naam is Marco Hofman. Ek voel 'n bietjie skrikkerig om graad 8 toe te gaan, want soos dis klomp nuwe werk, is bietjie moeiliker soos ek gehoor het en alles is net nuut, maar ek voel ook baie opgewonde want daar's baie aktiwiteite om van te kies en ek kan baie nuwe maats maak. En dit gaan net baie lekker wees by die hoërskool soos ek by al my vriende gehoor het. Ek is skaapbrits, ek gaan na hoërskool monument toe. Ons is maar bietjie skrikkerig om so toe te gaan, maar ek is ook opgewonde. Want ek weet dit gaan 'n lekker avontuur wees vir my hierdie volgende 5 jaar. Ja, dit gaan 'n aanpassing wees, maar God het my geseën met 'n loopbaan hier in Rappies. Ek het gegroei, ek weet nou wat reg is en wat verkeerd is. Ek sal leer om die regte goed te doen. Dit gaan 'n aanpassing wees, soos ek voorheen gesê het. Maar ons gaan deur dit kom, want God seën ons en ons gaan dit maak.